Hallo en welkom by die Sussex Nasionale Veiling. Ons staan hier met Pieter Stoffberg. Hy het die duurste bul vandag verkoop hier so by die veiling. Ons gaan 'n bietjie met hom uitpraat oor die bul, oor die veiling en wat hy dink oor die Sussex se toekoms in ons land as 'n kommersiële ras. Pieter, hoe gaan dit? Nee, goed, dankie Tinus. Nee, ja. Altyd lekker om die duurste bul op 'n nasionale veiling te verkoop. Maar as ons vinnig gaan na kyk, kwaliteit praat nie. Ja, nee, dankie Tinus. Ja, ek dink is 'n merkwaardige bil. Ons kom nou al lank met die poenskop diere aan in seleksie. En ek dink die bil het sy waarde gegaan vandag en ek is bly dit gaan na 'n stoetteler toe en wat hy waarde kan toevoeg tot sy stoetery. Ons kyk nou wat regtig uitstaan hier, soos die vroulike lyne wat hier deurkom as ek terug gaan na die maas aan beide kante toe. Ek dink die mense onderskat tot vandag toe nog hoeveel waarde 'n koei vir jou het om sulke bulle te teel. Ja, nee, by Platdrift Sussex is fokus ons hard op die moederlyne. Dis die fabriek en die fondasie van ons stoetery. En ja, die fenotipies en genotipies moet hand aan hand loop om die stoetbulle op die grond te kan sit. Ja. As ons kyk na die bul vandag wat verkoop het en die bulle oor die algemeen, waar dink jy, hoe sterk dink jy is die Sussex nog in die kommersiële mark? Wat is die behoefte na die Sussex? Nee, ek dink die Sussex doen baie goed vir jaar. Ek dink al die veilings het al reeds plaasgevind het, merkwaardige pryse en ek dink ons doen uitstekend in die speenkalf in die kommersiële teeling ook. En ja, nou wat die speenkalfprys hoog is, wys die bewys op die bulle wat verkoop word van die Sussex. Ek dink wat regtig uitstaan van die Sussex is die wêrelde waar jy hom kry. Jy kry hom daar in die suurwêreld en die berge, dan kry jy hom maar by julle onder waar dit bitter warm kan word. En dan sien ons ook jy kry in die weste van die land. Dit is die Sussex pas aan as jy hom reg bestuur. Ja, Sussex is reg oor die land wat 'n aanpasbaarheid. Ek meen ons in die Kaap wat die stoetery het, ons verkoop landwyd bulle. Ons verkoop bulle in die Kalahari baie, Vrystaat. So ja, die bulle is aanpasbaar en die bulle doen goed. Jou gevoel oor die kwaliteit van die diere oor die algemeen op vandag se veiling? Nee, ek dink vandag se veiling se standaard was baie hoog geweest. Ek dink jy kry altyd die waarde uit die bulle uit, die klomp stoetbulle, wat ook altyd teen 'n kommersiële prys ook verkoop word. So ek dink die kwaliteit is daar vir almal aan buitekant. Ek dink wat vir my lekker was om te sien is die stert was nie, daar was nie regtig 'n stert vandag gewees nie. Dwarsdeur kon jy vandag vir jou 'n bul koop wat jy heel moontlik in 'n stoet of in 'n kommersiële kring gebruik met gemak sonder om te bekommerd te wees. Ja, nee, ek dink hier was klomp keuses wat jou stoetery kan bevorder het en wat vir my ook positief was, was die vroulike diere. Daar was 'n aanvraag vir stoetery, vroulike diere ook, so dis positief vir ons ras en ja, ons groei en ons is 'n lekker gemeenskap en ja, dis 'n lekker warm gevoel gewees vandag. Pieter, altyd lekker om met jou te gesels. Sien jou dalk onder in die Kaap binnekort. Maar ja, baie geluk en ons praat weer met jou. Dis reg, dankie Tinus. As jy maak seker jy kyk uit vir hierdie ras. Ek dink is 'n ras wat vinnig groei, 'n ras wat vorentoe gaan en 'n ras wat enigiets rooi maak en 'n rooier, hoe mooier. Cheers.